Daar sê. Yes! Where's the camera, by the way? It looks like I'm looking over. There you are. Hello. Ja, ons verwysingsraamwerk is 'n bietjie net van lyn af. Yes. Maar ons gesels maar met ons mense daar. Ek sal net so af en toe hierdie kant moet kyk wanneer ons nou ons advertensies speel. Ons goed daar moet doen, ja. In die eerste plek baie welkom weer eens op nog 'n stoep. Yes. Hierdie ene is baie spesiaal. What's that? Happy Jokers. Happy Jokers. Boorgat sherry, but not for very long. Happy Jokers. Water. Ja, water, boorgat sherry. Hier is die splinternuwe dek wat môre ingewy gaan word. Eintlik vandag. Eintlik vandag, dis hoekom ons hier is. But we are the first two people that Ons are is. on the new deck at Happy Jokers. Ja, hier in Andimba Toiwu straat. Yes. Jy sal dit nie mis nie. Pragtige sambrele, groot banners is op. Dek is nog splinternuut, dit ruik nog hout. Hulle het vanoggend nog 'n laag olie hier opgesit, is eintlik meer soos 'n waterbedekking vir die hout. Totally brand new. Splinternuwe tafeltjies, Yes. 'n splinternuwe sambrele hier agter. So baie dankie vir Tony en sy span. Ons gaan natuurlik met Tony vanoggend gesels. En ons het ook vir Quentin hier. So Quentin gaan 'n bietjie gesels. Ja, almal praat Oktoberfees, maar daar's ander feeste ook. There's so much activity currently happening in around not only Windhoek but the entire country at large. And what it shows me is how positive and motivated people are. We've had our first rains a couple of days ago. At this particular point in time, it's getting a little bit hotter. But it does not refrain us from having something to drink other than Happy Jokers water. No? Onthou Vrydag is altyd ons lekker kuierdag by restaurante, eetplekke of chefs kom kuier by ons. Right. En hulle kom gesels oor geld. Yes. Even Geld if wat you hulle have maak a deur kos. piece of Uncle Vic's biltong, but we'll talk about that a little bit bietjie later. later. So ja, ons het nie vandag 'n chef nie, maar ons het vandag manne met vele talente. Yes. So dit gaan lekker wees om met hulle te gesels. Julle is natuurlik welkom om oudergewoonte weer saam met ons te gesels. Food Fridays. Kuier Friday, Entertainment Fridays. Kan jy sê gou vir julle het julle eerste smaakie van die Oktoberfees gehad? Gisterand, hoe was dit? Dirkus, I've got to tell you something. I was at the corporate evening of the Oktoberfest yesterday, and obviously we got over and above that. We had the fest beer and we had the Hansa draft, and everybody was beautifully dressed and all that stuff. We had the Kirchdorfer band out of Germany last night. Yes. Then we had the Schuhplattler, the dancers. The male dancers out of Munich. Yeah. And then also what we had was the Jägermeister Brass Cartel. Het almal opgetree. Everybody was there. And once again, you know, we did the outside streamcast at the show. Yes. Everything that Kai Isenberg and Monja from the breweries told us worked like an absolute charm. Maar jy het iets daar om jou arm. Ek wil dit nou nog, ek wil dit sien. So remember we told you that at the Oktoberfest there's a cashless system. Yeah. All right. So the group's name is Howler. Yeah. So when you come through the gate, what you immediately walk to the Howler tent, if you like, and they are wonderful people. They're very friendly. And then you go and pay an amount of money, make it $500 or whatever it is. And then they give you this, and then it lies literally on this card. On the card. Yes. So wherever you go and you pay for something, you just get tapped, and the person then goes with that machine, yes, and say, okay, there you go, sir. Here's your beer. You've got $400 left. And that's how quick it goes. It just literally goes like whoop up. So jy hoef nie meer kaartjies te koop en of kontant mee te sukkel nie. Die kaartjie, jy laai jou geld word daar opgelaai en jy tap dis heeltemal reg. Baie. And then obviously the next day you've got to go and drink Happy Joker water. Ja, because we had the fest beer. The fest beer ek het so gedink. Unbelievable. Ek het so gedink. So Oktoberfest this weekend, no? Ja,
Ja, moet dit nie misloop nie. vandag en môre. Goed, kom ons kyk gou advertensies, dan gaan ons vir julle môre sê. Vintage Bar and Grill. The place that can properly fill your tummy. We have pub lunch specials every single Friday from 12 onwards. We have offal, battered game steak, liver mash and gravy, rump steak and draft, spare ribs and draft, mutton curry, meatballs mash and gravy, and many more. So come and join us for an awesome lunch experience. Vintage Bar and Grill. Always a good time. FJ Logistics. We do road freight, mostly from our neighboring countries. We do air freight, from all over the world. And we even do ocean freight, for those not so easy cargoes. Most of all, we guarantee to always deliver on time. FJ Logistics. Give us a call today. Ons is terug. We are Ons is back. terug. Baie, dankie. Koffie, kos sê net gou môre vir die mense wat nou saam met ons gesels. Yes, so we are saying hello to Ansie Burger Môre aansien. and Karretjies Andre Carsons. Nou, vir julle twee het ons iets baie spesiaals. Ja. Vertel, sê vir hulle. Ja. Sharky's Maintenance, Charlene wat vir Sharky werk, het julle twee spekboompies in die kar soos sy nou op die oomblik ry. So your spekboompies that you won on Wednesday, which we told about you winners on Thursday, julle twee spekboompies is op pad, hulle gaan swak op mond toe. Okay, goed. En sover ek weet gaan Charlene en Sharky, hulle gaan dan oor na Walvis Bay toe. Ons sal 'n plan maak aansien. Ek sal jou details kry by Dirk. Ja. En Karretjies, ek is seker daar's iemand uit Henties Bay wat gereeld Swakop toe ry. Ons will make a plan to get your spec boompie to you. Goed. And then dan, you can plant your spec boompie aansien in Karretjies. And then please take a photo once you've planted it, and then we'd like to see a photo in a year's time. ja, en baie belangrik, onthou net, hulle het nie elke dag water nodig nie, maar Ja. baie lekker gesonde I grond. think even at the coast, you might Ja. not even have to water them. I don't know. Maar Ek weet hou hoe maar dit net werk. die grond moet maar net bietjie vochtig wees, maar moenie nat wees nie. Ja. En ja, natuurlik onder dak groei hulle mooi, maar as daar bietjie son is, nog beter. Baie dankie Karretjies vir daai inligting. Dit is die Spar Henties Baai se opening, die poster, ons het dit gekry. Ons sal volgende week werk maak hiervan. Ja, is nog daar. Nee, almal is op. Wessel Mostert sê môre kleur daai water 'n bietjie in. Maybe if we lucky. Ja, sal ons Wessel. gaan. Ansie sê môre drink 'n koue Jägermeister. Jong, julle Bietjie koel maar heerlike weer. Sy gaan môre 'n bietjie mossels pluk. Ja. Ansie, I think when Dirk and I ever come to Wolfers Bay, Ja. then a mossel pot would be verseker. fantastic. Verseker. Isn't it? Kyk, maar sy maak homself lekker kossies. Ja. Moet ek sê. Dan Zelly Kotse sê oulik lyk ons tweetjies, ja, ons Baie dankie. ons is glad nie, we're not bubbleless in any way at all. We're totally fine. And Christian Liebenberg van CCB. Hallo Môre, Christian, môre, altyd môre, lekker môre. om julle Ja. ondersteuners te Hoorie hê. so, maar Christian, waar is julle manne? Dis wat ek weet, waar is julle manne? Julle kan mos nou hier wees. Julle kan hier saam met ons kom kuier. Jy weet, ouens soos okay, ek weet Christo, o ja, hulle is besig met die groot sport. Baie sterkte met julle sport vandag. Okay. Gravity Cup, dit is 'n baie groot byeenkoms. Yes. So julle ouens, Christo, julle manne, hierdie dek lyk pragtig hierso by die Happy Jokers se nuwe uithaalplek. We'll talk about Ja. Happy Jokers No. in the next couple of moments. Goed, ons advertensies, jy het gesê, kom ons kyk gou Kamp Vrede as julle dalk nog Kamp Vrede. daar wil 'n draai gaan maak Ja, of dis die a naweek beautiful of spot. ja, volgende keer. Yes. Daar's ons terug. We are back. En net gou Karretjies sê thanks to Nambrew and Sharkies vir sy boompie, Ansie Burger
sy sê dis juist die plan om dit te maak. En you guys at the coast, we are really making big plans here. And Karikies, jy weet waarvan ons praat. Ansie, we'll talk to you a little bit later. En dan Christian sê hulle moet nog 'n bietjie werk. Hy sien ons later. Okay, goed. Christian is heeltemal reg. Môre is ook 'n groot kuier hierso op hierdie nuwe dek. Van my kant af, ek het nie baie in die koerante vandag nie. Ek dink die belangrikste dingetjie vir my is en dit is breast cancer awareness. Yes. Ons het al met Rolf gepraat. Ons speel van sy boodskapies. Hy het vanoggend eenetjie gestuur. Toe sê hy maar net onthou vandag is Pinkdag. Yes. Pink Vrydag. So die koerante vandag is alles getooi in pink. So onthou dit, dra jou pink hempie, pink gewaad, maak nie saak nie, maak jou bydra, alles ten bate van kanker. Die mense doen regtig waar 'n pragtige stukkie werk in Namibia. And we also know that there are a whole bunch of corporate organizations who are wearing pink today. Ja. And that's why we are drinking Happy Jokers pink water. Met 'n pink proppie. Met 'n pink proppie. proppie. Goed. Dan net nog 'n ding op die voorblad, die storie wat regtig waar soort van baie pyne veroorsaak. Nie die storie nie, maar die pyne wat in die storie vertel word, gaan oor die instandhouding van die grense of die grensdrade tussen Namibia en sy bure Botswana en Suid-Afrika. Right. Nou daar's 'n klomp en hulle praat veral hier oor die Galagadi. Okay. Maar die onderhoud waarvan hulle praat is byvoorbeeld nie net die roofdiere uit die Galagadi en ander diere wat oor die grense kom nie. Dis een ding. Omdat die heininge net nie meer in stand gehou word nie. Die ander probleem is dat daar glad nie omgesien word na die grond of die weiding aan verskillende kante van die grense. Wat nou hier gebeur het is dat brande het begin in die een gebied en dood-eenvoudig versprei na die ander gebied toe. So die plaaseienaars is moedeloos. Veldbrande, roofdiere en dan net oor die grens diefstal. Didn't we have it not only in the Galagadi but also a little bit higher up, you know, in terms of the border posts, border lines that are going up into the Okavango, and that we've also got migrating people that go over these fences. I mean, how if you were to look at a border, if we were to talk about borders, then typically they get drawn into maps, isn't it? Ja, heeltemal reg. But effectively, what do our Southern African borders look like? And is it not natural that we've got migrating animals, people, veld fires, things that are out of our hands, and you know, Kyk, daar is grensdrade. Why do we need borders? Doctors without borders. Ja, seker. You know, I mean, why can't we just have a Southern African SADC environment? InfoStream sonder borders. Like the European Union. Yeah, ek hoor wat jy So, sê. for example, why would we need Namibian passports to go to South Africa? Why can't we just work on our ID cards? Maar ek dink dit gaan een van die dae kom. Exactly, but then why don't we just make it SADC? Ja. Kyk, dit is so, maar ek dink dis bietjie meer kompleks as dit. Oh, really? Ja, want ek sê vir een ding vertel, daar's 'n paar partye en elkeen wil koninkraai op sy eie mishoop. En dit is 'n kwessie van kom ons is almal net pels. I think also we need to have a look at Europe. You know, by all means, we've got the European Union. I'm not a political specialist or what we've got NATO and all that kind of stuff. Shouldn't we be doing something Southern African? Right? Dit was so because I mean, what the hell, dude? I remember as a child, I could, with my dad, mom, my family, we could drive over the Orange River without having to say hello to anybody. Hoekom het dit gebeur dat Suid-Afrika en Namibië toe van mekaar geskei is? Why are we linked to the South African rand, but yet we've got borders? You tell me that. Terug by die storie. Baie dankie Kaffie vir daardie geskiedkundige oorsig. Just my little baie goed, terug by ons storie. In die eerste plek is baie van die lyndrade is baie vervalle. Die ander probleem wat die boere het, veral tussen Namibië en Botswana, is dat daar geen moeite gedoen word met die brandpaaie wat in stand gehou moet word nie. So dis een van die ander probleme. Dan nog 'n ding is as die brande
oorkom na die Namibiese grondgebied, die plase toe, dan en diere word verbrand, doodgebrand, of roofdiere kom deur want die grensdrade is nie in stand gehou nie, is daar geen vergoeding vir die boer aan hierdie kant nie. Daai skade wat hulle ly is vir sy eie sak. Okay. So die ouens sê op hierdie stadium is dit regtig waar 'n kwessie van gebrek aan onderhoud, gebrek aan kundigheid om hierdie lyndrade te onderhou, maar die Namibiese boere is vuisvoors gesukkel op hierdie stadium want daar word net nie gehoor gegee aan hulle versoeke wat die instandhouding aanbetref. Right. Daar is dit so, die een ou sê die lyndrade tussen Botswana en Namibië is so stikkend. Hy sê hy ry met sy Land Cruiser daardeur. Right. Dit gee vir jou 'n idee hoe dit is. Yeah, yeah. Goed, wat het jy daar op So die we've koerant got vandag? the Namibian this morning, and today, Friday, the 28th of October, we seem to have a 50 million Namibia dollar lithium mine heist. Lithium rot. Okay, so 50 million. 50 million, they say 3 government officials are linked to a controversial 50 million Namibia dollars lithium mining deal which enriched their friends and relatives through a mineral that powers the world's green economy. Yeah, yeah, Hello? yeah. And the Namibian is saying that lithium is at the center of a global scramble because it is used to create batteries for electric vehicles. Yeah, yeah. So we had the minister the other day shutting down the lithium story, remember? But we also had reports that once people resign out of certain ministries, then they can't be investigated because they resigned. Minister Shipimbi, if I'm not mistaken, said that we need to bring the battery factories to the lithium mines. Ja, hy het gesê hulle Don't export lithium, ja. bring the battery Ja. manufacturers over here. Dit was ook nie net batterye nie. Hy het gesê alle ander mynaktiwiteite wat Namibië Correct. kan ook doen met fabrieke And- en die vervaardiging en die verwerking daarvan. Sure. Ja. His words weren't even cold, and we've got these individuals here that the Namibian newspaper is saying that are involved in some or other way in the latest scandal, which is plaguing the Ministry of Mines and Energy and all that kind of stuff. They also bring climate change into this. We've got Raphael Mayumba, Timotheus Mashuna, Peter Shifwaku, Ndili Benjamin, and Albertina Ekanju, and Jacobus de Klerk. So we'd love to maybe one day have an interview with all of you. Sterkte. In elk geval. Ja. Goed, ons gaan met Wil jy 'n stukkie biltong? ek 'n stukkie biltong. Kom. This is Uncle Vic's biltong. Okay. The best things in life start with B, like biltong from Uncle Vic's Biltong. Try Uncle Vic's Beef Biltong, Uncle Vic's Game Biltong, and Uncle Vic's Superior Biltong. Uncle Vic's, the best biltong you've ever tasted. Waar is hy? Met so 'n stukkie biltong. Net zo'n lekkie. Een lekkie. Een lekkie. There we Julle go. twee. Julle is vol dinge vandag. Uncle Vic's biltong. Hoe lekker is lekker dit boek. om vir Quentin by ons te hê. Dit is 'n woelige man. Weer eens 'n man met vele talente. Van ja, oud radio omroeper, Right. kranige hokkiespeler. Ek dink hy doen nog steeds en ek weet nie of hy nog afrig nie. Oh nee, ons is nou retired. Is dit? Nou in die Ja. entertainmentbedryf. Ja, Right. restaurateur en natuurlik 'n geharde motorfietsryer. Baie welkom by InfoStream Quentin. Baie dankie. Dankie dat Ja, yes, dit was 'n moeilike storie om jou in die hande te kry. Staan jy nou. Luister en ja, ons gaan nog by jou plek ook kom kuier, maar hoekom ons vandag gaan gesels en wat ons graag by jou wil hoor is almal praat Oktoberfest, Oktoberfest oralster en elke dorp en elke gemeenskap het hulle Oktoberfest. Nixie, come staan Hierso. hierso. Ja, Yeah, come stand over here. Who's that for now? This Is- is for Quentin. Quentin. There you For go. Quentin. Yeah.
Daar's hy. Ek smaak daai ene. Sorry ouens, hier is Julle sherry water. vir julle. Daar's so Right, Baie dankie. Baie dankie. Dankie vir deze. He's only getting a beer because the bikers. Ja. It's on us. It's on you. So if you are a biker, you come with your motorbike and you get the first draft Ja. On the house. on the Daar's house. sy. Baie And that dankie. is Nixie. So we'll just carry on sucking on this, I guess. Prost, Quentin. Goeiedag aan u. You're at Happy Jokers. Dankie hoor. Thank you, Nixie. Goed so, julle moet onthou as julle hiernatoe kom, jy kom met jou motorfiets. Yes. Dan daai eerste Hansa bier is gratis hier by Happy Jokers. We've got to speak to Tony later. Is it any motorcycle? Even if it's like one of these little Vespas? If it's free for bikers. Hier staan groot. Hansa draft free for bikers. Ja. tensy dit 'n lithium powered Bikers. then you don't. dan kry jy If it's a lithium kry jy powered water. motorcycle, you don't. kry jy hom Quentin, ja, Oktoberfees oralster. Dis regtig waar 'n maand van partytjie hou, maar julle het toe nou met 'n hele ander plan gekom. En ek moet eerlikwaar sê, ek sien toe op Instagram, Handelbaar se Instagram, 'n pragtige program vir Halloween. Yes. Ja. En baie mooi design en toe onmiddellik toe dink ek, weet jy wat? Ons het nou Oktoberfees het ons nou deurgetrap, plat getrap. Maar niemand het regtig waar nog gesels oor julle baie oorspronklike idee vir 'n Halloween fees nie. Ja. Vertel ons bietjie daarvan. Ag, dit het 100 jaar terug begin. Toe ons toe die Harley shop nog oop was. Ja. Toe ons Harleyeen gedoen. Ja. Halloween. Toe Harleyeen. Dit is nou al die bikers bymekaar gery deur die dorp en gekuier en gemartiete en alles. En toe kom hierdie 2 jaar se rus wat ons nou niks meer kan doen nie. Ja, Alright. En toe besluit ons nou is die Harley shop nie meer daar nie. Okay. Nou maar Yamahaween klink hier dieselfde. Ja, dit klink net nie reg. Hondaween is baie Chinees. net nie daar nie. Toe gaan ons nou maar terug na Harleyeen toe. Ja. Okay. En op 'n einde van die dag is dit net 'n makkie toe. Ons wil kuier, ons wil Okay. dress up, make-up in ons gesig hê Right. en dit afhuil en kuier tot die klein ure van die oggend Ja. en dans en net simpel wees van vooraf. En dan kyk ons wat die volgende maand bring. Sê gou vir my, maar is daar vir Halloween, is daar byvoorbeeld pryse soos ons wat regtig waar oorspronklik aantrek? Ja. En julle entertainment en so meer. Ja, gesit 'n bietjie van 'n incentive. Weet dit is klein, dit is nie spectacular nie. It's $250. Okay. Bar tab if you're a women type. Right. Best dressed. Best dressed. So, you can be best dressed, you can show up as Mrs. Incredible, that's okay. But you need to have some little effort done. And we've seen the last season, it was spectacular. It was really well done. Dis great. So then if you're a couple, you've got $500 in your tab, and you can go all out. Wow. The music is all going to be, let's call it evil for the lack cool. of a better word. So we'll have like a Feed My Frankenstein type, the Monster Mash, Psycho Killer, womp womp. It's kind of crap. Baie lekker. Dit klink vir my baie lekker. Regtig waar oorspronklik. Sê vir my kan die mense 'n soort van interessante environment verwag wat opgemaak is? Oh ja, So. absoluut. Maar dit kan jy nie weggee nie. Nee. Nee, dit moet jy self gaan kyk. Dit gaan donker wees en lig wees en daar wees. Van hoe laat tot hoe laat is julle aktiwiteite? We're open from the afternoon already at 2 o'clock, just after lunch. Ja. So you can come for a pre-match, but the Right. activities will start around 7. Okay. We do say until 11, but that's more of a guideline than a rule. Ja. So you can okay. go crazy from there. Ja, sê jy dis wat dit beteken is op 'n stadium word die hekke toegesluit. Ja, dan kan je tot morgen. Maar die aktiwiteite word nie toegesluit nie. Nee. Want ek weet by geleentheid het julle ook bietjie oornag, maar dit was net 'n uur of 2. Ja. En toe julle weer begin. Yeah, but rather that, responsible driving. Ek dink so. Ek dink presies dit. Ek dink is wonderlik, jy No, weet. Very cool. it does happen with our riders that they do overextend their hand. Yeah. It's just Yeah, sure. one round of Jaeger that's just too much, and Sure. then we leave the bike there. Yeah. We park the bike, we get them lift home next morning. Here's your keys, take your bike home, and nobody has an issue. Everything is fine. There we go. Weet That's jy- the way. weet jy- Responsible biking. Ek dink dit is 'n baie mooi gebaar, jy weet. In elk geval Kaffie vir almal wat kuier die naweek. Yes. Ek wil ook sê hou matigheid voor oë, dit is so, maar kry liewer iemand om jou te kom haal as wat jy ry
en jy so 'n klein bietjie onder die klok. Yes. Dit maak net nie sin nie. Want dan die wonderlike tyd wat jy gehad het, die wonderlike tyd saam met vriende en Gone is dan in a net flash. weg vir ewig en dis net nie die moeite werd nie. Matigheid voor oë, nie te vroeg begin nie. Dis ja, daai is net Post Quentin. dis net 'n voorsmaakie. Kaffie, like ons Our comments are coming in. Tia Skitter says, "Hi, Quentin." What does Tia have with Quentin? Just because he's big and strong. Ja. Ja, Pierre Souden sê 'n braai daar agter julle met 'n braaier soos hy sou daar nou goed gelyk het. Klim op jou bike en dan kom jy, dan kan jy 'n koue kry. Dis hy. Maar jy moet met jou motorfiets kom. Ja, bring die Triumph. Ja. Karitjie sê ek is groot, ek kom met 'n low bed. Dis fyn. Dan kan hy 'n drom bier bring. Louise Nelvisser Daar's hy. van Mariental. Hallo Louise, jy's 'n bietjie laat vanoggend, maar all good. Monica Langenhoven van Kamp Vrede is op, so it's nice to see everyone. Maren Retief sê môre lekker Vrydag vandag, geniet julle naweek. Dankie Maren. Ons sal dit definitief doen. Dan Dewald Jooste. He says quite a full weekend, drags tonight at Tony Rust and racing tomorrow. Nog aktiwiteit. It's going to be a busy weekend. Ja. Kom ons hoor by Louise wat gaan in Mariental. Het julle feeste daar? Ja. Ons het haar nou aangestel as ons streekskorrespondent. Yes. Ja. She's officially an InfoStream ambassador. Ja. In Mariental. Verslaggewer in Mariental en omgewing. Heeltemal. En sy sê vir ons gister sy gaan bietjie langer kom kuier in November. Dan gaan ons haar op die gesprek op die bank saam met ons hê. Right. En dan kan ons lekker op dag gesels. Sy sê Quentin, mens skop nie iemand wat lê nie. I see something else here. Hello. What's up, Jerry? Is there something that I need to do? Absolutely. Okay. We'll speak that. Incognito. Okay. Incognito. Ons sal 'n bietjie later kan ons daaroor gesels. Jy weet, maar hy het tog gesê sy buur, like met die buur kom sy wel. Jy weet dit daar's nie He's probleem actually nie. just around the corner, might as well walk. Want dit is net soos 'n Holly in elk geval. Ja. Yes. Of anders is bring hy net een van sy matrasse saam met lyk baie soos Like a Harley, but net anders. Dit ry anders. Goed, ek wil dit laaste woordjie van jou af wat jy nog met ons deel vir die mense, manne en meisies, almal wat saam kuier vandag. Ons is op Exchangegram, we do our piece, you'll find us. Just like to say thank you for this. This is very lekker. Thank you. Dankie, With Thank you for old coming. colleagues and new colleagues and 'n goeie span. So remember, InfoStream, we are here to promote you and your business. So just contact us and we'll help you out. Weet jy wat is lekker, Quentin, is baie keer dan begin die mense gesels, ons het altyd ons het van heinde en verre, ons het uit Suid-Afrika, ons het vir 'n sou heel wat op 'n boot is, ons het mense, 'n G-man van Abuja, ouens wat vir ons boodskappe stuur, ons het nou ouens in die Kaap wat vir ons boodskappe stuur, maar dan later begin die ouens met mekaar gesels, want hulle sien dit mos op die woord, dan ignoreer hulle ons Terry Souden and Lazelle Kotze. Ja, They're now talking to each other more than so dit maak anybody with the surname Kotze. Ja, I know, right? ja, sê niks nie. So, jy sê die ouens moet net kom kuier en dis dit. Kom kuier en geniet hierdie en kyk elke dag 10:00. Dankie. There you go. Baie dankie. Quentin, baie dankie, sterkte vir julle. Absoluut. Lekker naweek vir julle. Dan gaan ons. InfoStream Namibia takes you on a whole new journey by car, motorcycle or lorry. A journey of intrigue ideas from A to B or even C and D. Motoring on InfoStream Namibia, a whole new world, a whole new journey. Keep your motor running. Head on down the highway. InfoStream Namibia Motoring.
Everything you need to know about Namibia's motoring industry. Daar's hy, sit ons. Kyk, hulle sê dit van makskape. Yes. Dit is mos daarom nou baie bekend dat 'n klomp makskape kom maklik in 'n kraal. Jy weet, so ons kyk hoe geknus sit ons hier langs mekaar. Knus. So julle moet nou nie miskyk, julle moet nie daar kyk, julle moet in die kamera kyk. Ja, in die kamera kyk. Daar's Tony, baie dankie. Baie geluk met hierdie nuwe plekkie. Baie mooi gedoen. Happy job. Ons het ouens wat saamgesels wat sê hulle werk nog so bietjie, maar hulle gaan kom kuier. Quentin was nou die eerste, Christian Liebenberg sê hy dan baie lus om 'n draai te kom. Peer sou dit sê hy moet net sy bike start dan hulle hierso. Maar net day jobs. Baie geluk en voorspoed. Congratulations. Dankie. Jy het 'n spesiale vriend saamgebring. Ja, Jack Buys. Dis Jack. Ek Hallo, moet vir Jack. Dis Jack. Jack. Ek sien al vir Jack baie jare, dankie. Man kom van my eerste bar af saam my uit op onder begin en hy's deesdae streekbestuurder, area bestuurder. Fantastic. So reg sê, so dis al 'n streeksbestuurder en ja, ek weet hy's obviously op pad heel boontoe, maar ek wil vir hom baie dankie sê vir jy weet die jare se ondersteuning. NBL brouerye, sonder julle was ek nie vandag naby waar ek is. Ek praat nie van net my bare nie, hierdie Daily Mail boekies. Al my endeavors wat ek tot dusver aangepak het, ek hierdie manne bank vas agter my gestaan. So net gou vir Jack baie dankie. Sy het toevallig hier kom inloop en ek wou hom gou net. Daar's hy. Say Jack, well done, Jack. Mooi. Vir Jack maar 'n vraag of twee vrae, ek weet nie, maar hy Wat manne kyk na my. ek het 'n vraag vir hom. Ek het ons mik nou al heeltyd en ons praat daaroor, maar ons kom nie daarby uit nie. Is om eendag in die eerste plek te gaan kyk na die hele opset van so 'n fabriek, van bier wat gemaak word, bier wat gebottel word, bier wat versprei moet word, 'n geweldige logistieke infrastruktuur. Maar weet jy wat, ons moet ook nie die ander goed miskyk nie. Dis ander goedjies in blikke, botteltjies, water en so meer wat die Jan Alleman nie altyd van weet nie. Hulle dink altyd as jy praat van brouwerye is dit net een ding en dis draft bier of Hansa. Ja, sure. En dit is nie so nie. Daar's wat word van die afvalstowwe? Jy weet, hoe word dit verwerk? So miskien kan jy ons help dat ons eendag daar by julle sommer in daardie pragtige, julle het ook 'n kuierplek. Yes. Laat ons miskien daar saam kuier, regstreeks van daar af uitsaai en dan met die kundige ouens gesels. Ja. Kyk, dis 'n moontlikheid, ons doen brouery toere. Ja. So ja, soos wat ons nou weet, ons doen natuurlik die beste bier in die land en Ja. die wêreld. In die Ja, wêreld, ja, ja. in die wêreld. In die wêreld. Ja. En dan is natuurlik ons Aqua Splash range, Fruit Tree, ons het 'n klein mixers, Ja. ons het nog 'n cider ook. So ja, ons het 'n volle portfolio. Ons het ook 'n online shop wat jy kan direk kan Kyk, ja. Ja. Oh. So is baie impressive en soos Tony wat ons nou al jare mee stap. Tony soos wat hy gesê het, 'n klein plekkie daar in die hoofstraat begin. Vandag is hy 'n multi-biljoenêr. Nee. Ja. Vicky meer. What do you get after bill? It's Pensionaris. daai ene wat ons Vroeë pensionaris. Nee, so die brouwerye se ding is ook ons glo daarin om creating a future and enhancing life. So as ons klein besighede kan groei dat hulle personeel groter meer mense kan aanstel, Ja. hele economy oplig. Ja. Dit is hoekom ons customers wil support om hulle Baie besigheid dankie. te groei en om die land se economy te groei. Baie dankie, maar ons wag op jou, hou kontak. Yes. Tony het ook ons telefoonnommers, dit sal 'n groot voorreg wees om bietjie by julle te kom kuier een of ander stadium. Dalk is dit bietjie stiller is. Ja. Goed. Ja. Dis Mooi dag vir jou. Baie dankie julle. Dankie. That's exactly what Dis this ook is. dat was ek lank weer met Tony wat sê. Hy het net so lekker langs my gesit, nou moet hy wegskyf. Maar Ek is ja. Ek jammer dan. This is the best water I've ever had in my entire life. Thank you. Dit Boorgat. Weet jy wat Dis interessant Happy is? Joker Boorgat Sherry. Wat vir my baie mooi is, en ons het dit so aangepas, is dat ons aanvaar dat dit julle bydra is tot Deel dit maar uit. Ja. breast awareness, kanker. Ek sal maar iewers iets Bewusmaking. vir elke botteltjie wat gedrink te word ietsie. Ek dink so Rolf Hansen hulle waardeer dit. Hulle doen regtig baie goeie werk.
So goed, ons is Wil terug. tog net, ja, ek Ja, wil kom ons tog- kyk I want boodskappe. to say something, yeah? Ja. Nina Hooper, do you know her? Anyway, Far, in uniform. She's saying of dit omdat dit Vrydag is en of dit is oor waar julle sit, die lig op julle is mooi, even op my selfscreen. Ons sien net bietjie mooi net. Weet jy, Dirk Spielberg, he's the program director. He's the one responsible weet for all jy, that. weet jy Calwie, ek het ek kan nou met alle vertroue kan ek sê, Ja. dinamiet kom partykeer in klein pakkies. Jy weet, ons het gegaan en ek het gaan oplees en gaan kyk so ver as wat ek kon. Ons is gewoond van SAK daar, net sulke ou groot kameras. Yes. En swaar goed en batterypakke. En toe ek nou gaan belê in 'n kamera, toe gaan kyk ek na wat tegnies prakties is, maar wat die beste kwaliteit vir ons kan gee. Okay. En julle kan dit nou nie sien nie, maar hy kameraatjie kom in so 'n klein pakkie. En die ding is ongelooflik. Canon EOS, Right. en dis net die It makes ongelooflikste Tony look Dit is great. Ja, dit was almal se gesiggie so mooi gestrik. Ja, maar weet jy, daar's geen beligting hierso nie. Ons natuurlik die beste beligting wat daar kan wees is die son. Jy weet, en ons het bietjie van 'n skade hierso. Yes. Maar Nope. nou ja, dis net koffie wat bloos vandag. Ek weet nie hoekom nie. Perry Soden sê water smaak lekker as 'n mens babbelas is. I don't have babbelas. Julle is Don't have Baie babbelas. ver verkeerd. I was at the Oktoberfest, but I don't have babbelas. goed. Tony, kom ons gesels. Hierso het ons nou 'n voorbeeld, jy het vir ons gister net so verwys na die Coca-Cola se pad wat jy saam met hulle gestap het. Maar dit is jou nuwe Dial a Meal boekies. Nee, jy kan hom omdraai, dan kan jy met twee groot ondersteuners kan jy mooi sien. Brouwery daai Do you kant. know, en I want to tell you Coca-Cola. something. Do you know for how many years I've had this one on my fridge? Ja, heeltemal reg. Hey? And Maar you know jy- how many years I've used this book? Thanks for feeding us, Tony. Dis groot plesier. Dit is baie jare. Oh, this Weet jy wat ook baie mooi is hier's 'n klomp interessante adverteerders in die boekie wat vir my sê dat hulle glo en vertrou in jou produk. Absolutely. Want name soos die ouens en die adverteerders soos wat ons hierin sien, sou nie dit onderskryf het as dit nie kwaliteit is nie. Hoe het hierdie boekie ontwikkel van die begin tot waar ons nou is? Ja, ek het julle gister so vinnig gesê wat ek mos daai eerste 97 wat 25 jaar nou Ja. right. boekie gedruk het en nie 25 years jy kan Dial a nie- Meal. Jy kan nie so iets doen sonder advertensies nie. Okay. En I mean die printing van so 'n boekie hardloop in die honderde duisende. So Ek kan dit is dink. nie- Dit is nie goedkoop om die kwaliteit glossy paper soos jy nou kan sien. Ja. Dit is nie baie goedkoop om dit so te druk en met hierdie standaard nie. So dis maar jare wat ons dit so doen en dit verkoop ook. Want die ouens het so 'n produk. I'm going to be honest with you. It's total quality. The way Yeah, that this yeah. looks like and the way that the food is and what you guys deliver is absolutely spectacular. Hierdie ekskuus dat jy rede van die ding van printed media is baie mense beweeg weg daarvan want alles is social media. Ja. Okay. Ja. En weet meer en meer mense sê nee, ek hou nie meer van printed media nie. Let's just do it on social media, maar dis vir my verblywend om te sien die groot manne en ek meen Hartlief, Coca-Cola, Standard Bank. Yes. Jy kan die groot name hier binne sien. Dis mense wat market research doen en navorsing oor die goed doen. Verseker. Right. En hulle sal nie nog bly adverteer in so 'n produk as dit nie gewerk het. Ja, maar dit jy is is vir my ook die- So there's method behind the Dis madness. net so behind the madness. So dit is wat my nog sterk laat gaan en hierdie boekie gaan nog 'n heel paar jaar aangaan. Ek weet nie wanneer gaan Kyk jy uitsterf nie. jy's heeltemal reg. Ons moenie dink dat sosiale media Ja. en die platforms wat geskep is dood eenvoudig gaan oorneem nie. Want daar is sekere waarde in hierdie boekie. Byvoorbeeld, en ek gaan sommer die binneblad of die middelblad gebruik. As jy kyk na die foto-illustrasie hierso. En al die foto's op al die menus van daar is daar pragtige foto's. Nou 'n familie. Kom ons sê ma, pa, 2 kinders, 3 kinders gaan hier na kyk en elkeen kan kyk hoe water my mond nou. Mamma wil 'n rap hê, pappa wil boutjies hê. Die familie besluit nie, hulle wil eerder 'n pizza, die pragtige illustrasies. En dit en die saam praat. Kom ons kyk wat wil jy, daai lyk hom lekker. Ja. Kan jy nie op Instagram so maklik doen So nie. I've got to tell you guys something. You know, like I said, this book has been coming with me personally since I
arrived in Windhoek from Tsumeb 25 years ago. And obviously when you look at the dialer meal booklet where you place your orders, this runs from August 2022 to January 2023. Correct. Yeah. Right. What's that, 6 months, 6 isn't months, it? yeah. We work on a biannual, so every 6 months we do a new. So now what this tells you is that Tony and his entire team, they go and they put these prices in here, and these prices remain solid. We try. For As 6 months. best you As can. best you can. Okay, sure, there might be terms and conditions. But I will remember, obviously Joker's Pizza has always been my favorite. But I remember the year where you brought the book out and you had Kentucky Fried Chicken as a supplier. I don't know what you call them, agents or something. Yeah. And that was to me a massive milestone. That was for many baie special. And obviously I'm not trying to single out certain people over here, but yeah, there are so many well-known brands in here. It's absolutely fantastic thing. This is great. We fight, you know, on the customer's behalf. Sure, sure. And also price-wise, you know, because Yes. there is a lot of restaurants that adds on to their prices for dialer meal. Okay. They have to pay us a commission, and we always try and, you know, negotiate as best as, you know, possible for the customers, and also to get new guys. KFC was with us many years. Then for many years they weren't, and now we got them back again. So it's, it took a long time, you know, to get these like popular guys, popular brands, and back on board with us. So yeah, going very well. This is an example. There's other guys as well, but yeah, we always fight for the customer. Right. Kom ons gaan van dialer meal gaan ons nou na Jokers toe. Yes. Net vinnig vir die wat nie gister gehoor het nie. Gee gou weer vir ons net 'n oorsig oor Jokers, die bestaan en toe dan waar jy vandag is in terme van ontwikkeling, en dan kan jy ook sommer vir ons vertel wat gaan hier aan, waarna kyk ons hier agter ons en so meer. Want Joker brand is ook 16 jaar, as ek 2006 begin op April Fool. Ek het nogal 'n gewoonte om elke slag as ek 'n nuwe Jokers is opmaak, stry dit altyd op April Fool doen. Vir een of ander manier is dit It works. it's no jokes. Ja, so dit het sover nog gewerk. Hierdie is die latest edition waar julle nou sit, of waar ons nou sit. Dis die nuwe dek wat ek eintlik hierdie hele storie oor beplan het. Ja. Om dit bekend te stel. 'n bietjie meer opmaak, dis lekker sentraal, hier's baie parkering. Child friendly, jou kar is veilig. En jy kan jou kar kyk as jy dan nou lus is. Ja, dit staan net hier voor. So dis die latest edition, en soos ek gister gesê, dis die 7de ene in ons groep, en ons gaan nou net, weet, hoe kan ek sê, konsolideer, maak seker die diens bly goed, service standards and all that kind of thing. So no more Jokers for now. No more Jokers is nog genoeg. Ja, maar ek wil graag weet, Tony, hoe besluit jy op elke naam? Soos byvoorbeeld nou Happy Joker. Of is dit iets wat maar net spontaan gebeur? Dit moet net iets Joker sê dan. Ja. So ek weet eintlik, was dit die 7 wat ons gister opgenoem het, kan ek nie weer almal opnoem nie, maar Happy Joker is So it's Joker Group Holdings. Joker Group Holdings. Dit is fantasties. Goed, en wat kan mense alles hier kom doen, behalwe dat hier's groot advertensies, eerste draft, Hansa draft, as jy 'n biker is, maar jy moet met jou bike kom. Ja. En dan is pragtige posters hierso van lekker koue bier hierso, maar wat anders gebeur hier op hierdie perseel? Man, ons gaan môre met jou vriend hier langs my. Hy en Andre Haven gaan ons môre hierso presies hier waar ons nou sit live. Ja. Yes. Vroeg shoppen, so ek nooi almal uit om hierdie storie te kom kyk. Hulle is mos berig. Hoe laat begin julle môre? Ek dink 11 uur. Ons sal van 11 uur af, but 11 uur. Through shopping needs to start at 11 o'clock, not 2 o'clock. You can't say through shopping and then at 2 o'clock so julle moet hier wees. Late shopping. Terwyl ons van Jokers praat, kan ek jy kan 'n oproep maak. Jy's welkom. Ja. Ek sien met Ek is gebel. Mag. Tony wil net gou 'n oproep maak. Dis baie belangrik. Julle kan inluister as julle wil. Ons sal sorg dat die mic oop is. Goed, maar hoe laat maak jy oop môre? Ja, ons is 7 dae week op 10 uur oggend tot laat of so laat as 7 days a week. Ja. So die Sondag, Maandag 10 uur maak ons oop, en ons maak toe as die laaste ou. Right. Look, I'm not a biker, but if I come here with my little dinky toy bike,
Nee. Not going to work. Nee, maar jy sien daar gaan hy weer 'n kans vat. Koffie, terwyl jou straf is nie jou straf nie. Deel van jou taak is kom kyk wie gesels saam. I am the communicator here. Ja. Pierre Souden sê sal daar wees my barbershop afspraak na sy barbershop. Is he having another haircut? Ja, ek weet nie wat sny hy nog nie. What else? Maar kom ons wat los wil dit. nog Ek het gister ook daar. Ja, maar Ja. ja. Piet Spies uit Bloemfontein. Hi, Hy môre, sê môre, dit Piet. is goeie. Hy sê goeiemôre uit 'n bietjie natter Vrystaat. Ja, sê. Maar dis goed. Dis baie En goed. hier kom die lekker ding. Dit is waar ek weer my hoed afhaal vir Pierre Souden. Hy sê ek onthou toe ons nog alkoholiese verversings bestel het as mens uit voorraad gaan op 'n Saterdag Dan aand. daai kan jy weer hierso gaan. As jy Dit so speel. That's still Ek in there. onthou dit ook. Okay, Is dit so? Ja, ja. daar is DJ dit. G, hy sê hallo julle jokers. Hallo DJ G, dis lekker. Hy vra eintlik vra hy nou weer wonder wie is julle make-up artist? Die kamera. Ons het nou verduidelik. Ek kan nie glo dit lyk so goed vandag. The lack of respect. Regtig. Ja, so. En nog boodskapies? Enige Ja, ander that's boodskapies? it. At this point, hulle kyk almal net of hulle werk of iets. Ja, maak nie saak Wil nie. jy iets sê oor môre se show? We're going to be here at Happy Jokers tomorrow. Andre Havenga, my big friend, and Hier myself, kom die Coffee. telefoon nou. And we are... Hier is die oproep. Hey, here's Nixie. Oproep het nou deurgekom. Hello, Nixie. Thank you. Daar sê, Lekker. eat your heart out there. Al sit jy in jou geboukie. Hulle ouens wat nou nog by die werk sit. Yes. Ja, vir hulle. Dankie, niks. And then something a little bit extra. Something extra. Wie dit Ah. jy is is asof jy gestuur is. Yes. Dit kan mense so sê, ja. Ja, Dit is allemaal gebeurd. Wag, Baie dankie. Of course we are Baie allowed. dankie. Goed, baie And dankie. always remember, eh? Yeah. Drink responsibly. Ja, nee, Not maar for dit sale is for persons under the age of 18. Ja. Maar dit is Vrydag. And it is Happy Joker time. Ja. Food and beverage. So almal vir julle. Almal vir julle. Op die nuwe dek. Nou, Dan op gaan die nie, nuwe dan gaan dek. nie, dan- Jy weet as ons al drie nou gelyk En stil wees dan van gaan dit nou 10 stil. wees. sekondes. Okay. Daar's hy. Goed. There's your initiation fluitjie. Fluit, my ondie is uit. Bly my oondies uit. Heerlik. Ja, pragtig. Yskoud. Kyk, dit is wat dit so lekker maak. Die feit dat dit koud is. Nee. Goed. Ons is nie klaar gesels nie. Ek wil weet wie's pragtige pooltafels. Ek dink ons moet 'n bietjie daaroor gesels. Is Want- die ja. bietjie die geskiedenis agter die poolklubs, die aktiwiteite. Jy's 'n krangige speler. Ek het iewers 'n voeltjie oor feit dat daar dalk 'n toer opkom Suid-Afrika toe. Korrek. Okay, vertel vir ons 'n bietjie van daarvan. Poolliga kom baie jare aan en vir ons besigheid, ek praat nou ons besigheid, ek doen dit in collaboration met King Q's, ek sal hulle naam sê, ons is 3 en basies 4 venues waar daar internasionale standaard tafels is. Ja. Waar die ouens op daai standaarde, dieselfde standaarde speel, want dis al hoe ons gaan op 'n manier kan kompeteer met die ouens in SA, want hulle speel op daai selfde standaard. Ja. Okay. So ons kom baie jare met die ding aan, maar die laaste jaar het ons weer baie aktief met die management betrokke geraak. Ek wou gehad het Werner moet hier vandag wees, ongelukkig vra verskoning, hy kon nie wees nie. Okay. Maar ja, hy is basies die ou wat nou weer die skip op die water gekry het en jy weet, management is baie belangrik agter so 'n ding. En sonder management Yes. ja, gebeur dit nie, maar mees belangrikste of die belangrikste sponsorships, want jy kan nie poolkompetisies aanbied sonder cash pryse nie. Jy kan pryse kry wat jy wil, maar die groot spelers, beste spelers in die land wil vir cash. Wil But it's Contact, always yeah. been like that, It is, hasn't it's- it? it It's is like it's it, just yeah. the nature of the game. Does it come from the initially? Tony, I'll dare you to a game of pool. He's my $5. Dale. Ja. You know, so- die goeie spelers hou daarvan om vir ietsie te speel. Okay. Bring die beste uit. And then how does tell it? Is it game by game, or does the best man stay on the table and then the other person comes, or? Depends the way we played it this year. It's to get, we were 21 clubs. Okay. In Namibia. Clubs, yeah. Wow. In Windhoek. So it's Oh, in Windhoek? In Windhoek. Yeah, 21 teams Okay. that played the league. Right. It's three-man teams, and there was a structure like a knockout stage, and eventually there was one winner, but it took about 4 months to complete the tournament. Joh, ja, dis Wow. reg And nie. the reason why we do it is, yes, we didn't have any sponsors, so we as clubs
King Q's, me, and we also had an anonymous sponsor, but we had to get about $80,000 together in cash. Yeah. And that's the way we could, sort of as a carrot or whatever, Fantastic. to get the guys involved. So the 21 teams played out. Eventually there was a winner in the team competition, and then there's also an individual tournament where you get there's a point structure where the top 16 get selected after this tournament, and that top 16 guys also played out for considerable amount of cash. Twee vragies, of miskien dieselfde vraag, maar net twee aspekte daaraan. Hoeveel vrouens neem deel? Jy sal verbaas wees, ek het nie die 100% nommers nie, maar ek praat van 20 vir ons. Regtig waar? Ja. Wat aktief is? Dit kan maklik meer wees. Werner het nou die presiese nommers. Okay. Maar soos ek sê, ons was omtrent 150 spelers wat deelgeneem het in hierdie tournament. Ons gaan weer saam met jou gesels, miskien spesifiek net pool en spesifiek by 'n pool aand, jy weet. Ons het dit nodig want dit trek voete na ons plekke toe. Yes, sure. That's the one side, but also the pool is very popular and it's becoming more and more popular. There's a lot of guys who agree with us, and it looks much better for 2023. It looks like a lot of new clubs wants to get involved, outside clubs. Yeah. Okay. Guys from Reward, guys from the north. So it's a big thing waiting to happen, and I'm putting it out there to the sponsors, guys. I'm not naming anyone. Yes. We will need sponsors, and obviously with the team going like a fully represented team from Namibia to go and compete in South Africa would be a major thing. Tony, pool is 'n internasionale sport en dit is 'n Olympiese sport, is dit? Ja. Het hy die Olympiese nineball? Ja. Dit het al daai status gekry. Nineball, ja. Goed, hier by hierdie fasiliteit, hoeveel pooltafels het julle? Hier's net 2. Ja. Hierdie is 'n meer 'n social klub, maar by King Q's, meeste mense weet was King Q's Suidelike Industrieel. Hulle het 7 tafels. Right. By Jackpot Joker is 4 tafels en by Lucky is 5 tafels. So tussen daai tafels combine ons. How does this work nowadays? If, let's say I'm a layman, I'd like to start playing pool. Must I bring my own pool cue? Must I at least buy one? Obviously, if you want to play a bit more serious, bring your own cue or get your own cue. Right. But we have cues, we have better quality or higher standard cues. We give it to obviously those guys. It's not going to break them against the next guy's head or something. Okay. But bring your own cue. If you guys want to get to the next level, come and practice with us. Come and join our clubs. Come and join the league. Right. Because that's how you. And these pool tables, like here at Happy Joker, they're available 7 days a week. Yeah, for sure. All the places I'm talking about now, 10 to closing time, 7 days a week. So from 10 until that's closing time. Lizelle Kotze is asking tot hoe laat is die kombuis oop in die aand? My kombuis bly oop tot my plek toe maak. Aha. Goed, daai jy. So 10 o'clock. No. What? Ek het my lisensie gaan tot 2 uur, so Alright. sal as my plek oop is tot 2 uur, sal jy 'n pizzatjie kry tot 2 uur. There you get it. Goed, How's that? Terug by 'n pool. Hoe maak jong mense wat belangstel? Kyk, in baie gevalle is ouers maar net versigtig, verantwoordelik en nie jong mense net toe te laat in wat genoem word 'n bar of 'n kroeg atmosfeer nie. Ja. Yes. Hoe maak julle met jong spelers wat regtig belangstel, begeerig is om aan te sluit en te speel? Hoe hanteer julle dit? Goeie vraag. Ons het in die liga wat ons nou gehad het, van die 21 spanne, daar was heel moontlik ook omtrent ek skat 20 onder 18 spelers. Regtig? As ouetjies van so jonk soos 11, 12 jaar oud. Hulle is onder toesig van hulle ouers en ek stel voor as julle dit wil doen, graag die ouers kan daar wees, maar hulle is meer as welkom. Ja. Nou obviously gaan ons seker maak hulle drink ietsie skelm agterin. Ja, nee, natuurlik, ja. Maar hulle is baie welkom, maar die reël by my is toesig van die ouers af. Okay. Want ek wil nie jou kinders oppas nie, maar hulle is baie welkom. Van so jonk as 10 jaar oud as hulle pool speel, kom speel pool. Okay. Ja, dit is baie mooi dat jy met jong mense betrek, want dit is eintlik 'n baie mooi sport. Ja. Regtig waar. Ek sê altyd hulle daar was gesê, ek dink dit is seker nog so 'n vroeë jare snooker. Snooker is 'n gentleman's game. Jy weet. Dit was but snooker is a total different kettle of anders. fish. It's like, isn't it like rugby and soccer? Daar is verskillende die reëls verander. Ja, maar ek moet sê as jy praat van die gentleman aspek, jy weet groot games finals en so, daar's 'n baie goeie gees. Ja. Is there a dress code or something like that? Okay, so if I would like to wear my InfoStream t-shirt, I can come to Happy Jokers and play. Ons gaan nou nie mense wegjag met 'n das om te dra as jy by pool speel nie. Maar jy speel maar in spanverband met jou kleure. Ons het jy weet ons span hemde en dit is lekker om weet
bietjie meer professioneel. Ja, maar natuurlijk, want wat is trots is ook belangrijk voor die borgen. Yes. Dat je die borgen op jouw hemden of je t-shirts kan drukken. Yes. Coffee like, Mark Barnard has joined us. That is so cool. Yes. Wie is allemaal He says, super duper Tony, the Joker man, great stuff officer and a gentleman. Compliments, keep them coming. Louise Visser says, mos nou uit Mariental uit. Sy sê that's awesome. Maar ek wil net 'n bietjie teruggaan oor dit wat Louise vir ons hierso nou op die oomblik sê. En this is where the importance comes in. If you are an info streamer and you would like us to help you guys in your various districts and towns, please just contact us. Obviously, we want to be involved with all the districts, towns, cities, wherever we might be. Sy sê, Mariental Fitness Club het 'n special event. Hulle gaan op die 5de November ons dojo se naambord inhuldig. Okay. Dan gaan instructeur Japie Gryvenstein van Just Fitness lekker boxfit en Zumba klasse aanbied. Ons gaan members van Kickboxing en Fitness Club Mariental gaan free wees. Daar sê natuurlik I think it's like a fitness gym thing. Ja, klap. Cool stuff. En iemand wat wil join, die dag sal $30 betaal. Please nooi julle familie en vriende en kom join ons. Dit gaan lekker great fun wees daar so in Mariental met pryse om te wen. Maar kyk, so I think I'm going to go to Mariental with one of Tony's pool cues. Kyk, ek eenig vertel, hierdie man wat hier sit is hy's fitness fit, die jong man. Maar ek moet hom sê as jy na Louise kyk, dan sê she's just as fit. Daai lyfie is homself. Louise can send a photo later on, but she's like verseker, ons sal seker maak dat al ons korrespondente se foto's opsit, dan weet julle wie dit is. En ek dink dis net goeie maniere, want ons is op kamera. Ja, as Louise kom kuier, ons op kamera sit, maar dieselfde met karretjies, dieselfde met Tiana, almal. Ons sien almal wat korrespondente is, gaan ons die foto's opsit. Want ek dink as ons wanneer ons met hulle gesels, dan klik ons na die foto toe, dan kan julle sien met wie ons gesels. Zelly het ook gesê ek moet tog asseblief 'n boekie huis toe vat. Ja, dis welkom. How much do they cost? For free. They for free. Ja. Tony, ons tyd stap aan. Al wat ek net weer wil sê is baie geluk. Regtig baie mooi fasiliteit. Iets 'n klompie vriende wat kom kuier. Thank you for your support. Tony. Ja. Dankie vir julle. Really en cool. Ons het gereël dat daar videoetjies geneem word môre. JP het ingestem hy sal dit kom doen. Ja, wonderlik. En dan jy en Hannes sal maar net guide met wat hy moet afneem as ons daai video bymekaar sit. En ons sal gereeld kom kuier. Dit is al klaar baie lekker. Dis 'n pragtige Vrydag. Here's an idea that's going, and that's why I love this so much, because it's a three-pronged approach. Louise vra, will you ever have an open pool competition day? Ja. So any person that's not in a club can participate. Ja, 100%. Dis obvious, 100%. Ons gaan die nuwe hierdie jaar is verby, daar kan nie nog verder groot pool goed gebeur nie. Okay. Ons het klein kompetisietjies. Ons het elke Saterdag hier by Happy 'n open pool kompetisietjie. Right. Jy betaal R100 inskrywing en die wenner takes all en dan gee ek 'n kas bier, vir die second prize. Sure. En jy kry jou inskrywing geld terug as jy dan nou die derde plek gemaak. Dit is net klein, maar daar gaan volgende jaar groot kompetisies wees waar daar R50,000 cash op die spel sal wees, daai tipe. Whoa. Dan is dit 'n open tournament vir die hele land. So definitief as dit jou vraag beantwoord. Nee, ek dink How wonderlik. cool is that? Ek dink dis 'n They pragtige say sport. great, she's in. Ja, 100. Goed, daar gaan ons. Ek weet van 'n paar ander mense. Ek weet op 'n stadium het Monna 'n paar balle rondgestoot. Okay. Veral toe sy op universiteit was, het die manne bond gestaan But om didn't you have pool. to play pool to get your drinks paid? As jy hulle daag mekaar uit. Ja. But then what happens Loser- if you don't loser- have money and then you end up losing all the time? Well, How do you talk to the You, pub owner then? you How does should that not work? enter a game if you don't have the money to buy. Dis dieselfde. Unbelievable. Daar sê. Goed, Right. Koffie kos Tony, laaste woordjie van jou af. I'll start a knobbel competition here. Dit kan ek het my eie knobbelspan by the way. Ja. Sunday morning knobbel. Ja, baie welkom. Ons Kan het, ek Happy Sunday morning knobbel. Hulle is hierso. Kan ek vir jou vra hoe dit gegaan met jou knobbelspan verlede naweek?
Nie goed. Voorverlede naweek. Nee. Want ons het hulle op die veld gery met die motorfietsse. Weet jy dit? Baie dankie Ja, daarvoor. nee, is Ek reg. is bly hulle het reg gekom want hulle het regtig gesukkel Nee, om ons- genoeg bikers bymekaar Ons te het dit kry. met liefde gedoen, maar Hulle het baie mooi gelyk met hulle happy. met hulle happy met hulle Nee, jokers. Hulle het nie Ja. perform nie. Is Right. Maar hulle sal bly oefen. So it is almost 11 o'clock. I think it is just past 11 o'clock here on Toivoyatovo Street And Dimba. and Dimba, Toivoyatovo Ou Street. Kroepstraat. The old Old Kroepstraat. Correct. Ja. Yes, this is the place where you have to be. Happy jokers. En in elk geval dis hier langs die gym Ironhouse. Ironhouse is net langs en hierdie was die ou supportersbar. Supportersbar, ja. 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 Maar jy kan dit nie mis met die sambrele en die tafels buitekant nie. Dit was nie in die splinter nie gister en vandag klaar gemaak. Yes. So hier op die hoofstraat as jy hier skuins van ons opdraai ry jy Agra en Pick n Pay toe. Right. Ek kan dit is so maklik soos dit. Goed, ons gaan vir Calvin die kans gee om te kyk wat ons weer inhou The weather. vir die naweek. Whether Ja. there's weather or whether there's there's no not. weather. Now, what is important to understand about the weather for tomorrow is that myself and my big friend Andre Havenga, we will be doing a fruit shopping here at Happy Jokers. Now, Weet jy kom as ek nie hier môre nie. no, we'll be here. Want kan ek vir jou regtig sê hoe kom? Kan jy nou net imagine? Ek, jy, Kaufman en Andre as ons saam gaan kyk. There's no weather for tomorrow. Ek luister nog vir jou. Nee, ek sê maar net as dis Well, I hoekom know ek besluit dit. it's going to be wet. Dis hoekom ek sê ek het bedank. Ek gaan nie môre hier wees nie. Want die vier van ons in hierdie hoek, hier waar ons nou sit, met hierdie koue bier, met daai pragtige mensies, jou staf en almal van hulle. Okay. Ons het No, the weather nog- is fine. Okay, ja, dan weet julle wat beteken dit. It's going to be The good. weather is fine. Ja, weet No, jy. I'm not going to say it. Ek het Nee, okay, los dit. We'll leave it. Gaan kyk So, self. go check your own weather. Ek wil net gou voor ek Kobai sê, want ek soek nog 'n rede om 'n slukkie bier te vat. Sê gou vir ons, vertel gou van die pizzas. Wat is jou gunsteling pizza hierso? Hy het my eie naam. Ja, sê? Regina is gewoonlik ham, mushroom en kaas. Dis dit. Ja. Maar ek haal die mushroom af en dan sit ek net chillietjie op. Okay. So dit is my favorite, maar die Wat is sy naam? Kom ons kyk hier. Regina. Tony. Is it Regina or Tony. Regina? Is dit Tony? Dis Regina. Okay. Okay. Maar die gunsteling ene vir die customers volgens sales, sy naam is Babbelas. What's in it? Bablas hierso. Bablas. HJ19. Ja, dit's mins. Right. Spesiale minsie. Okay, beef, no? Beef mins. Ja. Beef mince? Ham, bacon, Right. salami. Soos 'n amper sê Salami. baie Wat? vleis en chili. Ja. En Salami. Dis presies wat hy sê as jy Regina, as salami. jy eintjie wil- gehad het so sekere van ons. Ja, soos Is it Alabama or Alabama? ek sien dis 'n warm boer, Nee, wamboer. 'n wamboer. Ja, dit is 'n warm boer. kombinasie tussen 'n wamboer en 'n boer. Ja, 'n wamboer. Dis 'n Almal hou wamboer. van vleis en dis hoekom dit 'n wamboer is. Ek het 'n wamboer al Ja, gehad. wamboer en boer. Wamboer, daar het jy dit. Romeo, Juliet, Charlie. Jy kan sien hy's 'n pilot. 'n vlieënier. Dan Mexicana, Cosmopolitan, Windhoek, Oshikati, Okahanya, Caprivi, Swakop, Fatties vir al julle vir julle maar gultjies, maar vroutjies. Maar ek sien nie hierso 'n rebop pizza nie. Rebos. Wel, ons gaan aan dink. Mense van Rebot stuur Ja, hier miskien. Ons sal aan Ek dink. dink dis 'n baie goeie een daai. Dan sit ons hom op, is baie interessant. Oorspronklike name vir pizzas. Maar soos ek sê, ek het al van hulle probeer en natuurlik ander geregte ook op die menu. And then Tony, please ja. don't forget, there are 2 jokers in Omaruru. Ja, hulle maak nie pizzas nie, maar hulle het dobbelmasjiene. Okay. That's hy. Hulle braai buitekant, maar andersins kan jy Ja, kan hulle jy braai vir baie lekker by the way. Dankie. Really? Ja, Ja. They braai. baie lekker. Kapanna, baie lekker. Daar's hy. Goed julle, dis Vrydag. Laaste boodskapies koffie vir ons Kobai Ja, se Louise sê ons moet werk aan 'n Mariental pizza. Stuur die resep. Mariental Louise. jokers. Eh? Luister. I can't imagine you said that this is going to be the last one, by the way. Kan ek vir jou een ding vertel nee?
ons het in Mariental het ons 'n baie byeenkoms gehad. Ja. En ons het daar by die passtal het ek die lekkerste icebine geëet. Wie was die band? Maar dit was twee broers van Windhoek wat gespeel het. En hulle het die hele familie daar gehad. Ah, fantasties. Ek het nou hulle van vergeet. Okay. Maar hulle het sommer ons het hulle geboek vir die aand. Net besluit hulle sommer 'n dag al vroeg die Saterdag op. En toe ons begin ons self ons het knoppel gespeel die middag. Groot tente opgeslaan, toe sê daai manne nie, maar hulle gaan nie nou in 'n kamer sit nie, alhoewel eers die aand moes speel. En toe ons weer kyk, toe begin hulle musiek maak. Regtig, want dit was so lekker geweest en ons het so lekker gekuier by die padstal. En dan 'n ander ding vir Marientallers. Dit was die mooiste klomp jong mense. Meisies en mans wat ek in my lewe nog gesien het by 'n boeregemeenskap. Fantastic. Daardie Vrydag aand het ek soos 'n koning gevoel. Dit was nie die mooiste mense wat saamgekuier het, natuurlik die Saterdag. Daar's hy. So, Jokers Mariental. daar's hy. En dan Tony, sterkte vir môre. Baie dankie vir julle en dankie. Ek moet vir hierdie twee manne dankie sê. Gebruik hulle, dit werk. Vir my mense advertensie, is 'n goeie ding om te doen. Soos julle kan sien. Dankie Tony, baie dankie, sterkte vir jou. Baie dankie vir almal van julle wat deelneem. Gedra julle self die naweek. As julle julleself nie gedra nie, dink aan my en Kalf. Daar's hy. Okay, dan gaan ons. Bye. Cheers. Bye. Thank you so much for watching. Remember, we're on YouTube, we're on Facebook, and you can also WhatsApp us. Please do us a favor and like this video, share it, and subscribe to our channel. Don't forget to click on the bell icon, so you can get an update when new videos are uploaded. Thanks for now, hope to see you next time.